you can trust. Transcare. Transcare. Not just in our name, it's in our actions. Call 031. Hartlike goeiemiddag kykers en luisteraars, baie welkom by hierdie uitsending. Ek hoop dat dit vir u tot waarde sal wees. Ek is nog tans op toer soos u kan sien. Vanaand is ek in Newcastle en dan as dit die wil is, môre is dit Richards Bay, daarna St. Lucia se wêreld toe waar ons vir Wayne gaan sien. So ja, ons is dankbaar, alles gaan voorspoedig. Ons is dankbaar vir bykans elke opkoms. Ek wil eintlik sê net met uitsondering van een, elke keer meer as verlede keer. So ons is dankbaar. Ons bly ons brandwagwerk doen om die waarskuwing te bly rig. Jy het nou vinnig na 'n video gesien, kykers en luisteraars, waar ons sien hoe dat opleiding nou gedoen word. Ek sal nog so 'n videosnit vir u plaas. Duidelik is hier geweldige opleiding, paramilitêre, militante tipe van opleiding. Ons weet, ek gaan nie dit herhaal nie van die opleidingskampe wat oopgevlek is die afgelope tyd en daar's verseker baie meer as dit, maar dit daar gelaat. Ek dink wat ook belangrik is, kykers en luisteraars, is, ek gaan nie 'n te lank video nou maak nie, maar is wat Dr. Linda Meyer dan ook van Rosebank College gesê het en in 'n artikel van Business Tech waar die syfers gewys is van ons werkloosheid tans, waar ons amptelike werkloosheid hier by 33.5% is, geweldig hoog. Hulle sê daarmee verdien ons die titel van die hoogste werkloosheidssyfer tans in die wêreld. Jou meer onoffisiële, dit is nou mense wat nou nie meer werk soek nie, die staan hier rondom 42.6 as ek reg so uit die fees uit onthou. En dan natuurlik die ouderdom tussen 18 en 24 se werkloosheidssyfer staan hier rondom 60.8 as ek reg onthou. So geweldige werkloosheidssyfers. En dan sê Dr. Linda Meyer van Rosebank College dan vir ons, dan nou in daardie artikel word gesê dat ons kan verwag dat teen die trant sal daar landswye onrus, social unrest sal uit die aard van die saak uitbreek. So kykers en luisteraars, ek gaan nie baie sê nie, want mense is redelik op 'n drafstappie, so met afsprake tussen al die leiers en alles wat daarmee saamgaan, maar as ons net weer vinnig kyk, en ons kyk wat sê, hulle sê dit, experts, noem hulle dit in die artikel, is dit eens, met ander woorde kundiges, is dit eens, dat sosiale onrus in Suid-Afrika kan uitbreek. Dit is net oor die werkloosheidssyfers, wat tans in Suid-Afrika heers, waarvan dit die ergste of die hoogste in die wêreld is. So, weer eens is 'n mens maar baie verstom, as jy sien en hoor en dink daar's mense wat, dit lyk vir my amper of mense verlammend raak, hoe nader 'n krisis kom, want dis wat ek nou in hierdie tyd ondervind. Ek meen, kykers en luisteraars, ek wil dit nie weer herhaal nie, kyk gerus weer verlede week se opname oor brandstof wat gaan skaars raak, en jy weet, 64 aanvalle waar hulle bomme gegooi het met hommeltuie in Rusland, 64 sedert Januarie. Net in die afgelope week was dit Kirov, 1600 kilos in, ek het dit vir u genoem. Die dag daarna Rostov, die dag daarna 'n olieraffinaderry net buite Moskou, die hoofstad van Rusland. Die dag daarna, dis gister, het hulle 'n lugmagbasis in Moskou aangeval met ek dink 24 drones, 24 hommeltuig aanvalle op daardie lughawe, dat hulle sekere lugbeweging en die lugruim moes sluit vir 'n sekere aantal ure vir die dag. So ons sien 'n geweldige eskalasie
op internasionale vlak, in ons land, waar staan ons werkloosheid, wat ons nou, dis 'n vars artikel van die afgelope week. Ons sien die opleiding dan nou van paramilitêres reg oor die land, as ek dit eintlik so kan sê, en dan ook veral in Natal. En ja, ek dink net is belangrik vir almal om net opnuut te besef, en ek wil amper 'n snede gebruik om vir u, die advies wat ek het is, koop die tyd uit. U kan nog ry waar u wil. U kan nog planne ter voorbereiding uitvoer, soos en wanneer u wil. Daar's geen beperkings in enige opsig nie. Gebruik dit. Ek weet nie hoe lank ons nog hierdie tyd gaan hê nie. Sterkte en seën. Dit is lekker vir my op die toer te wees. Dit is regtig altyd verrykend. Ek word so gasvry ontvang. Gisteraand weer waar ons oorgeslaap het, regtig. Mense het soveel liefde en hulle huise staan so oop. En baie dankie vir almal tot nou toe en wat nou nog vorentoe sal wees tot en met die toer klaar is. Want ons moet nog die hele Kaap ook doen, daar van Oos-London af reg om, PE daar om, Stilbaai, Gansbaai, Kaapstad, Weskus en dan daar na Kimberley se wêreld toe, om dan deur die hele Kaap-provinsie ook te kom. So ja, van my kant af, sterkte, seën vir u, gebruik en koop die tyd uit. Koop die tyd uit. En ja, van my kant af sal ek altyd vra dat u my in u gebede sal hou. Ek het nog altyd vir mense gesê en op die vergaderings ook, ek het nog nooit enigiets anders gevra. As mense inteendeel opgestaan het en gesê het, wat kan ons doen? Wat kan ons vir jou doen? Dit gebeur. En dan was my antwoord altyd, bid vir my. Kom ons tree vir mekaar in gebed. Ek bid vir u, vir ons volk, vir die oorblyfsel, vir die geringe, elendige, wat sal oorbly hier in die suidpunt van Afrika. So, maar ons gaan voorwaar, en ek maar net hierdie video's vinnig vir u gewys, laat u net sien, dit is wat gebeur. Dit is wat gebeur, hoogste werkloosheidssyfer in die wêreld, en dan kan jy nie glo, dat mense verwag, met 'n derde wêreldoorlog wat dreigend is, wat Donald Trump gesê het, ons gaan die derde wêreldoorlog nou in na die Kursk inval, en alles wat daarmee saamgaan. Ons sien dat Estonia, Latvia, Lithuania wil nou 'n massa ontruiming van hulle mense, want hulle verwag dat die Russe van daar af, noem het maar amper 'n korridor na Kaliningrad toe, sal implementeer of instel of vestig. So geweldige gebeure, en moenie deel word van die verlamdes kort voor die groot krisis nie. Laat ons lam, hoe sê die Bybel in Hebreërs, rig die slap hande in die lamklee weer op, kykers en luisteraars. Ons is boere. Mooi dag vir u, alle seën, tot 'n volgende keer. Totsiens.